ons blij in lied 144, ons zing al drie die strofe, as die openingslied en al bestaan saam asseblief, dankie. Goeiemôre, hartelike warm welkom aan elkeen van u. Ek sien die winter byt so bietjie in 'n paar van ons wense wat hier is nie. Maar baie welkom hierse en ons weet wat 'n groot seën dit is om hier by die Here te wees. En ons bid sy teenwoordigheid vandag by ons sal wees. Maar ek het gesien ergens in die week, mens hou nou maar in die Weskaap, jy hou maar staan met die damvlakke dop wat gebeur. In een dag het die damvlakke gestyg met oor die 4%. So ons is vir die Here baie, baie dankbaar vir die reën wat hier geval het. Ons kan al die tegnologie en al ons wyse kennis het, maar die reën is in sy beheer en die eer kan hom toe. Hierdie week verjaar Lolla Kleintjie, sy verjaar môre. Maandag verjaar Greta Hofman. Tannie baie geluk. Ons wens tannie baie mooi jaar toe. En Mariana verjaar Vrydag die 2de, baie geluk ook aan jou en mag het 'n wonderlike jaar ook vir jou wees. Ons gaan dan vir julle kans gee om julle dankoffers na vore toe te bring.
Ek wil vraag vir julle wat het moontlik is, dat ons sal neerkniel net vir die openingsgebed. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer by u voete te wees vanoggend. En ek vraag dat u ons harte sal suiwer, dat ons u woord kan hoor vanoggend. Ons woord van vertroue in u wat beloftes maak in het nakom aan ons. U wat die woord gestaan doen. U wat ons beskerm het en deurgedraad en verdraad in die week. Dankie vir die groot genade wat in ons bewys het, dat u die seën vir ons gegee het. En dankie vir die sekerheid wat u vir ons wil gee van die ewige lewe deur Christus wat opgestaan het, wat nie meer in die graf is nie. Dankie dat u liefde is wat ons getrek het, dat ons kan sê, Here, hier is ons hele hart. Ons gee dit vir u, en dat u ook vir ons kan deel maak van u werk, wat u wil hê, wat ons moet doen om mense te bereik, die ander kinders wat daar buiten is. Ons bring ook die geld vanoggend, om vir u dankie te sê, vir die reën wat u uitgestort het vir ons, in hierdie week. Dankie dat ons weet, dat die hemele getuig van die eer, en die uitspansel van die hande werk, wat ons almagtige Vader dien, vir wie niks onmoontlik is. Vraag dit verder met ons sal seën in Jesus naam. Amen. Ek weet ons gaan later voor die diens ook afkondigings doen, maar ek wil net onder julle aandag bring, vanmiddag 3:00 is die evangelisatievergadering in die kerk, en evangelisatievergadering beteken die hele gemeente. Allemaal wat julle kan wees en ons kan gedagtes uitruil, idees, drome wat julle het, hoe ons Godse koninkryk verder kan uitbrei. Die diakens gaan nou ook op die wag vir die sending en onkoste offergawe. Vader, dankie vir u sorg vir ons. Dankie dat u vir ons ook ons behoeftes voorsien het deur die week, en ons weet u is daar vir ons. En hierdie wat ons terugbring vir u, ek vra dat u asseblief sal vermeerder en seën, dat het sal gaan om siele te bereik vir u. Dankie daarvoor in Jesus Christus naam. Amen. Hoekom is dit? Om die Here te loof. Nou, sonder om van Roy se les weg te neem, wil ek net Psalm 9 vers 2 en 'n paar ander verse met julle deel. Ek wil die Here loof met my hele hart. Hou ek iets terug? Nee, niks. Ek wil al u wonders vertel. In u wil ek bly wees en juig. Ek wil Psalm sing tot eer van u naam oor alle hoogste. In vers 11 sê, en hulle wat u naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wat u soek nie verlaat nie, o Here. Psalm sing tot eer van die Here wat op Sion woon, verkondig onder die volke sy dade.
Nou, René en Kobus sê, dis precies wat hulle vanochtend wil doen, om die Here se dade, dit wat hy ook vir hulle gedoen te verkondig. René en Kobus, kom, asseblief. En ons gaan die tyd gin. René het net gesê, dis wel makkeliker om wat haar deel is in Engels vir julle oor te dra, alles wat gebeur, en kom ons gee die Here die eer vir wat hy vir hulle gedoen het. Goeiemorgen. Sure. Dank dat ek voor julle allemaal kan staan. Ons nooit gedink ons gaan die kans kry of om te getuig oor wat die Vader in ons levens gedoen het. Ons begin op 'n ligte noot. Die komediant Steve McGrew het denk jy gesê, God created man and whoa man. Man thinks of stupid stuff and a woman stops us instead saves our lives. Whoa man, no. Ek vertel dit vandag, want ek is eindelijk een introvert. Ek praat maar moeilik voor mense wat ek nie regtig ken nie. Maar ek staan vandag hier voor, want Christus het my nuwe hart gegee. Een wat nie bang is om te staan voor mense wat ek nie ken nie. Nie die bang is om my te praat en te vertel wat hy het my gedoen het nie. So, baie keer begin ek vinniger te praat en vinniger te beweeg, soos 'n wegholtrein of 'n ou buitenband wat bult afrol. So as jy sien dat René in my baadjie trek, is dit sy wat sê, wow man, praat stadiger. Wil begin met die woord getuig vandag, want ons noem dit toch getuienis. Wanneer ons in die hofsaak sit, bevestig of ons of iets waar of onwaar is. Ons stem of saam met die aanklaar of die aangeklaagde. Ons sit ons reputatie en ons naam op die spel en sê, ek stem saam, ek staan hier, want ek kan nie anders nie. Nou waarom is het belangrijk dat ons getuig hier op aarde? Want daar is baie aantuigings tegen Godse woord en tegen hom. Mense sê, dit is net een story, dit is net een voorbeeld, dit is nie rechtig gebeur, en ons kyk na geskiedenis, en ons kan nie rechtig feite sien dat het ooit daar was nie. Maar het is ons plig om te getuig wat God in ons levens doen. Eerstens vir mense wat nie glo nie, so dat hulle ook wysheid kan ontvang. En ook vir die mense wat glo, so dat ons herinner kan word aan wat ons klaar weet, maar ons soms vergeet. Soos Werner 3 weke terug vir ons vertel het van Agan, so sien ons ook Godse krag wat in ons levens werk. Maar dan kom die volgende probleem en ons sak in mekaar van kommer. Mens sal dink dat ons sal onthou het. Die vinnige story van my René waar ons begin is, ek en René is nou al 29 juni, 11 jaar een paarkie, in December 4 is 8ste huwelik herdenking. Ons kom altyd uit NG Kerk huishoudings, René is gelovig, en ek het meestal een warm en koue verhouding met God gehad, en vanaf hoërskool meestal my rug op omgedraai. Dankie toch ons dien een liefdevolle en een genadige en geduldige God. Die Bijbel sê in 2 Petrus 3 vers 9, nou ek is langmoedig oor ons wil nie dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom. Ek het eigenlijk dit so. Hy het met my en met hy elke apart kom werk, en ons nadegetrek in die proces aan hom, en ook nadegetrek aan mekaar. Daarom vertel ons altyd ons apart, ons getuienis hiervoor, maar ons staan saam, soos hy ons vastgehaal het. So kort voor ons trouw het ons Mark Woodman's God's Final Call van 'n vriendin van René afgekry, en so 6 maande na ons trouw het ons te gekyk. En ja, het ons, oornag het ons levens verander. Ons kon nie op hom met kyk nie. Hoe het ons die goed nie geweet nie? En ons het 'n brand gehad vir mense te vertel. Om te sê, ja, kyk wat ons geleer. Het julle geweet wanneer die Sabbat is? Het julle geweet van die paus? En Daniel gaan nie net oor Daniel en die Hoekuil nie. So wil ons vir allemaal vertel. Maar in my geval was het meestal in my eie krag. En ja, ek het plat op my gezicht geval daar. Want op die eie krag staat te maak loop nooit uit op iets goeds nie. So baie vinnig het ek moeg geraak van die moeds en moenies en alles op een slag probeer doen. En hoe kan mens enige materieel sou het ek gedink, dis genoeg, dis onmoontlik. Ek kan nie meer nie, wat kom wat wil. Jesus sê in Johannes 15 vers 5, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Ek getuig dit is so. So vir 3 jaar is ek in hierdie toestand. Ek ken die waarheid, maar ek wil niks mee te doen nie.
ek onthou hoe seer het was om te misluk. So tydens die tyd gaans voort, ga ek voort, ek gooi myself in my werk, en ons huwelik trek ongelukkig tweede. Ons probeer al vir 'n jaar swanger raak, en niks gebeur. So in 2013, raak my pa baie siek, en sterf 28 November 2013. Het was moeilik vir my en my sisters gewees, vooral omdat ons my ma verloor het in 2009. Was het nog moeiliker. So in eie wil en wysheid, hier is nooit iets goeds nie, besluit ek gaan my werk verlaat in Augustus 2015 en my eie proksie gebruik om deeltyds verder te studeer en deeltyds verder my eie maatskappy op te maak om my eie produk te ontwikkel. Alles gaan lekker, ek werk van die huis af, is amper so om op lief te wees. My produkse ontwikkeling sukkel en my renaise verhouding vat weer tweede plek. Produk kom eerste, ek moet nog klaar maak. Daar dier het alles met my achterkop. Ek weet wat die waarheid is, maar ek dien nie vir God nie. Kanai het dier het alles een hinkling gehad dat ek die priester van die huis moet wees. En ek het een keer in al my mag probeer, weer eens my mag, en blad op my gesig geval. Toch het sy nie opgegeen en aangehou met bid. Dit wys weer eens wat sy verskil een vrou en een man sy lewe kan maak. Tot verwoesting soos Isabel en Delilah, of tot redding soos Esther in dit. Ons kan net as hemelse vader dank vir goeie vrouwens. Wow, man. So besluit Renaya Sera self na doop. Sy leraar Arnold Niehoff begin doopklasse, en soms hou dit van tyd tot tyd by ons huis. Toe raak ding interessant. Ek sit by die huis en maak morgen werk en gooi een oor en ek luister wat hulle al sê. Ek is nooit vergeet die aand, want ek kom by so stap, sê ek my nie in die kopie, wil koffie. En leraar Arnold lees Leviticus 17. Die siel van die vlees is in die bloed, en al wat ek kan doen, okay, is die laatste keer ek lus was vir een steak. Tijdens my junior examen gebeur, toe ook is naakse ding. Ek sit in die toetslokaal, van die vroeger mense daar gewees, ek sit in die keel daar so, en maar ek spiekie sien op die achter, en my been begin op die grond te wip, en ek weet nie hoekom ek gedoen het, ek vraag, ek sê vir hom, geens my kalmte asblief, en het was soos emmer water wat door my uitgeschooi word. Dus, even sê ek sê kalm. Dus, stress is weg, my been is stil. Als is nie kalm, dok, ja, dit het nog nooit gebeur nie. Ek weet nie wat dit was nie, maar dit is soos een luchtskakelaar, wat dit gebeur. En daar begin toe snaakse gewoonte, ek begin met vader te praat. Elke keer sy stilkansie is, of ek iets doen, wat die rechte baie dinkwerk het nodig is, soos gras snij of soeits. So, vrijdag 5 Augustus 2016, tijdens een van my gras snij sessies, oor het die Heilige Geest my om 10e terug te gee. Het was een moeilike besluit, want van die erfposie geld raakte al min, die projek sikkel maar. Maar Malachi 3 vers 10 sê toch, bring my die hele 10e na my skathuis, so daar spijs in my huis kan wees, en beproef my toch hier in sê die Heere van die leerskale. Of ek vir die vensters van die hemel sal oopmaak en julle oorvoet seën sal uitstort. Ek getuig het is so. 3 weke later kry ek meer as dubbel die bedrag terug van SARS af. So ek vader stadig en versigtig met my. Die tyd wat in my gedoop word, 13 Augustus 2016, het ek al opgehou met sportskiet op Saterdag, 8 kopies koffie en 20 sigarette wat ek die dag dier draf, plan my nou al lekker. Maar ek is nie met lis om weer betrokken te raak in die geloof ding, en al die drama en moedsinmoedies en wie sê wat nie. Maar ek kan nie my kop in die sand trek, ek weet wat die waarheid is, die 10e van die Sabbat is heilig. Hoe kan ek het ignoreer? So, nou stiep ek met die nieuwe probleem. Of wil ek sal hier betrokken raak, ek sal myself nooit nog vergeef as ek hier in die laat strykel. So, maandag na het doop, gaan praat ek met leraar Arnold, en na een lang gesprek besluit is, okay, fine, ek probeer weer. Maar die keer, geek nie om vir moeds en moenies nie, ek geek nie om vir reels nie. Een doel, soek God se wil en doen dit. En begin elke oggend met bybelstudie en gebed. En terwyl ek werk, vervang Doug Batchelor en Jim Hornberger my normale fliks en Smile FM. Wanneer ek vasthak die projek, wat ek ons kaap ons zara, wat baie gelukkig was hier hoor, na ons buurtse parkie toe en gooi vir al wiekie die bal, terwyl ek met God praat en vir hom vertel waarom ek sikkel en vir hom vraag my te lei en verwijs wat hy wil hee. Nie, ek wil nie wat hy wil hee. En daar begin dit met die jood mof verander. Dis in sikkel en tyd saam met hom leer ek om ken. Ek leer dat niks te groot is, maar ook niks te klein is vir hom.
hy alles van ons wil hê en ook alles met ons wil deel. En daar begin goed te vorder met wie ek, want nou het ek 'n leermeester. Ek is nie 'n meganiese ingenieur nie, maar my leermeester het die hele opgebou. Ek is nie 'n elektroniese ingenieur nie, maar my leermeester het die elektroniese wentelbaan rondom die proton en neutron gesit. Ek is nie 'n programmeerder nie, maar my leermeester was die programmeerder van die oorspronklike Apple. Drie van Jim Homburger se gunsteling verse maal gereeld in my kop. Psalms 32 vers 8. Ek sê jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil jou raad gee, my oog sal op jou wees. Jesaja 30 vers 21. En jou ore sal 'n woord hoor agter jou wat sê, dit is die weg, wandel daarop, wanneer jy regs of wanneer jy links wil gaan. En gedeeltheid Handelinge 9 vers 6. Here, wat wil u hê? Dinge begin beter gaan en ek is nou net 'n paar maande weg van die produksie launch. Baie mense dink dit is 'n unieke masjien. En hulle paar stel belang. Selfs 'n verskaffer in Amerika kontak my en sê hy sit aan sy kliënte bemerk teen geen koste. Nou begin ek wonder, is dit God se wil? Ek wil graag hê maar is dit die wil wat hy wil hê, want ek het die projek begin voor ek hom geken het. En ek begin elke oggend bid. Ek glo hy is met my. Maar ek weet nie van die projek of dit die wil is nie. Ek het al baie bestuur hier, maar as die wil is nie, stop my. My relasieverhouding gaan ook beter. Ons begin vir die eerste keer op paar jaar in jare praat oor geloof en hoe God ons daagliks lei. Nou is al meer as 2 jaar en ons sukkel nog om swanger te word. Dit veroorsaak baie spanning en hartseer en ek glo alles gaan oké wees. God gaan vir ons 'n kind gee, maar ek weet nie hoe nie en ek wil nie te veel daaroor dink nie. Nou is het al juni 2017 en om die waar te vertel, ek kan nie onthou op wat se dag ek die product gelaunch het. Ek dink het was die 7e. Ek moes 'n film doen vir een launch op Indiegogo vir crowdfunding. Dit is op soos om vooraf bestellings te vat. En ek het vir 2 weke baie met geslaap. Al wat ek baie goed kan onthou is die laaste nacht voor ek gelaunch het, het ek heel nacht deur gewerk. Die volgende oggend 6 uur, want hy wou by wees vir die launch. 6 uur toe sy wakker word. Toe launch ek die website en die product en ek sê vir eigen opslaan. Sigaret gerook, kopie koffie gedrink. Dit was my laaste kopie koffie van maand en my laaste sigaret tot vandag toe. Net om vinnig te verduidelik, dit is eintlik 'n lang verduideliking wat die produk is. Dis om net praat van die produk. Maar dis 'n masjien, dit is uit kompetisie, daar bestaan al klaar so iets, maar een wat ek ontwikkel het, is 'n tiende van die grootte. 10de van die gewig en 10de van die prys wat jy met klaar bestaan. En jy kan presies selfde doen as jy wat klaar bestaan. So mense sal dink, ja, sal maklik verkoop. Veral sien dit baie mense belangstel. Na 60 dae se bemerking, kontak almal wat bloot belang gestel het. Selfs jy mekaar wat gesê het, "Great, kom ons doen dit." Niks. Nie een. Stop. Nou vader, wat mag ek nou? Begin weer werk soek. Geld is op, ons kan nie van Renise salaris aflewe nie. So begin ek power tools regmaak en goed verkoop wat ek nie in belang stel nie. Soos my gewere en herlaaide rusting. Enigiets wat ons basis nie gebruik nie, wat ons nie meer nodig het nie. Ek kry ook intiteits 'n kontrak deur 'n vriend van my wat sê sy produk wat ek vir hulle moet ontwikkel en is 'n redelike klomp geld. Maar sy kliënt sê alles is reg, hy moet net sê waar hy gaan begin. So, ja, okay, dit is beter. Dis wonderbaarlik hoe God ons nader trek in tyd van nood, soos 'n vader was sy kleintjie tot sy bors vashou. God sê sy woord sê, in Deuteronomium 31 vers 8, en dit is die wat die Here voor jou uittrek. Hy sal met jou wees, hy sal jou nie begewe of nie verlaat nie. Jy mag nie vrees of verskrik wees nie. Ek getuig dit is so. So begin met vader wat my praat deur teksverse. Hy wys my teksvers op teksvers. Kyk eendag het preek in Psalm 127 vers 1 en 2 spreek uit. As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. As die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. Te vergeefs dat hulle vroeg opstaan en laat opbly, brood van smart eet. Net so goed gee hy aan sy beminde in die slaap. Ek gaan kerk toe 'n paar dae later en leer as standaard preek dieselfde vers. OK. Ek sien. So kry ek 'n SMS van iemand wat weer gepraat het oor die projek. Niemand het belang gestel nie, maar net wat ek inligting gekry het oor. Hy sê ek het 'n vriend van hom kontak, jy stel belang. Op die stadium besef ek, Vader het my gestop
ons gaan praat met jou. En ons praat een beetje daardoor en hy sê vir my, maar nou, wat maak ek nou? So, wat maak Bout ons reg? Is dit? Hy sê, oké, okay, ek moet iets vir hom doen. Ek doen een klein projekje vir hom, volgende week is ek terug, en ek wijs het vir hom. Hy sê, maar hoekom kom werk jy nie nie? So ja. So, het ons een vinnig gesprek gehad, en daar kreeg ik werk vir amper die selfde salaris wat ek gehad het, met geen moontlikheid vir sabbat werk nie, die al dank aan gedwing word nie. Na ek vir meer as 66 werkansie gedoen het, en nie as ek piek teruggehoor het nie. Ek is natuurlijk opgewonde hier, maar dat is een dom ding wat my pla. Ek het René twee boeken bestel, en dat was my eigenlijk een verjaardag geskenk gewees. En hulle sal vroeg September kom, die eerste week van September, dit is nou voorlaaste week in Augustus. En dit is dit, en wat van die project van my vriend is, wat ek hou nie af om mense in die steek te laat, maar so, dinge pas nie lekker nie. So bid ek maar, vader, ek werk het uit asseblief, as ek die werk moet vat, dat die pakkies kom voor September. En later daai ochend, ek moet Zara die parkie, maar in die bel, tyke laat man staan voor die deur, waar is ek? Ek hartelijk terug, soeg jy ons, 9 uur al, gaan terug, terwijl ek bus om te teken, nie bel my vriend, sorry jou, kliënt het gebel, het gekanceleer, het gaan nie meer gebeur, he. Later in middag kom die tweede pak, okay. Week en half voor het moes kom, voor die skedule daar ochend gesê het gaan kom, so 28 augustus begin ek te werk by die plek, waar ek eerst aansoek gedoen het, nou, allemaal van my gesê het, nee, nou sal mys dink, ja, okay, dis die einde, gekry wat hulle gehad het, maar dis toen in die geval nie. Die plek is soos, dis toen nie soos het voorgekom het nie, en kom stel om het lichtelijk te stel, as onaangename werksondervinding een product was, is dit die fabriek waar het vervaardig word. Ek het nog nooit soos beleef nie, maar ek is dankbaar. En vader het my daar geplaas, het my gewys na tyd, het my daar geplaas, nie om geld te verdien, maar om my karakter te bou. Daarom het hy my weer gewerk. En hy sal nooit recht gekry het my die gemakkelijke positie in my kantoor binnen huis nie. Net soos ons net spieren ontwikkel door zwaar gewicht op te tel, bou ons net karakter door zwaar tye. Die volgende vers het my baie geld om dit te verstaan. Die Bijbel sê in Romeine 8 vers 28, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Ek getuig het is so. Baie dankie. Goeiemorgen gemeente, ek hoop nie gee om nie, maar ek gaan my getuienis in beide Afrikaans en Engels doen. Ek spes om te werk aan 'n workshop rondom infertility en dis reeds in Engels, so baie van daai het ek nou al voor en voorberei in Engels. Dis wil graag een groter audience bereik buiten slegs Afrikaans sprekend is. So om die wonderwerk van Ivan ten volle te kan begryp, het ons nodig om so'n bietjie te backtrack, so 3 jaar, na so 2016 toe. So, dis 2016, is in weeksoggend, en ek en Kobus sit in 'n fertiliteitsspesialist se kantoor, wag vir die terugvoer rondom die toetse wat gedoen is, na maande se gewag. So, dit voel soos 'n doodsvonnis, het ek reg gehoor, ons gaan nooit natuurlik self swanger kan raak hê, ek sê, wat's dit? Ons ry huis toe, stoep stil in elkaar, ons weet nie wat om mekaar te sê nie, daai oomblik is die produkontwikkeling vat plek met my een en Kobus se tyd. Die Here is besig om te werk hierso, kan ek sien, maar nou kry ons hierdie nuus. Here, wat is die doel? Al wat ek vra is, hoekom Here? En ek moet vir jy deel dat die aantal huwelike wat onder aanval is, rondom spesifiek fertiliteit challenges, is baie meer as wat ons dalk besef as 'n kerk. En dit is 'n groot area waar ek dink ons 'n groot rol kan speel om mense te bereik en hulle te kan help faciliteer. So om jy 'n idee te gee oor die verwoestende impak wat fertiliteit challenges op huwelike het, wil ek graag deel met u wat ek raak gelees het tydens my journey, en dis in Engels. We are all put together, so to speak, like so many pieces of a jigsaw puzzle. When the puzzle is complete, we feel whole. Our psyches are in one piece and we feel good about ourselves. But when too many pieces of the puzzle is missing, we are damaged. The meaning of the picture is lost and we feel confused and not ourselves. With infertility, too many pieces are missing.
like the puzzle that loses shape when too many pieces are lost. Infertility causes our sense of self to fragment. Our sense of who we are becomes undermined, and rather than feeling solid and whole, we feel sad, broken, depleted, like we're running on empty. This helps explain that when somebody asks you, hey, are you having kids? We crumble with grief. Because infertility attacks your core and makes you doubt your sense of self, it creeps into all facets of your life. All facets. What most people don't know is this. Just like childbirth, infertility hurts too. It's not a loud screaming kind of pain, but it's a slow, long, hard, and quiet, too often too unseen pain. It's a different kind of labor altogether, a labor of the soul. It happens when you're out for dinner with friends and all they can talk about is their kids. You try to steer the conversation away to a different topic, but it ends up coming back to the kids. Understandably so, it's a dominant force in your friend's life, but doesn't help if that's a cause of your pain. It happens when you're checking out Facebook and for the umpteenth time you get a childbirth or do you have a question? Is that better? Thank you. It happens when you're checking out Facebook and maternity ads keep popping up, even though you've checked do not show again so many times, but it keeps coming up because you're part of the age demographic. It happens when you're at work and a colleague complains that she's had very little sleep that evening because a child was ill. And you think, all you can think is at the moment is what you would give to have that same experience, to be able to be kept up at night, to have a sick child to care for. And you push down the pain and you try and focus on a project deadline. It happens when you're sitting in church and the beautiful prayer from a child is being displayed. And you can't help but to break out in tears and excuse yourself from the sermon. Because you want to avoid the looks from other people who don't understand what's going on. It happens when you lay in bed at night and your husband holds you as you stare into the darkness while silent tears fall into your pillow. It happens when you look in the mirror at your flat stomach and you put your hand on your stomach praying for life to grow and you wonder what it would be like, feel like, if it did. It happens when people come up to you and say, hey, isn't it about time you guys started to have kids? Just relax, it'll happen. That's what happened to my sister. And you smile, a big fake smile to hide your pain. I know these things because I felt them and I've lived them all. I thought it would be easy, at least possible, for us to get pregnant, but it's not. Maybe you're wondering when your journey of trying to conceive will end or when your season of waiting will pass. God beloof ons in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle gedagte het. Ek beplan dat goeie dinge met julle sal gebeur en nie slegte dinge nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Hoop. Here's the thing. Instead of answering my baby prayer, God was working in a different area of our lives, according to his plan, and answered a different prayer for me in this season. A prayer which I have at that point neglected to pray for some time, because I was consumed by this baby business. You see, my husband did not want to have anything to do with God for a while. I've been praying for numerous years for my husband to find God. I'm not talking about just attending church, going through the motions, saying a quick prayer before a meal, or worshiping him out of fear. I'm talking about finding Jesus, having a daily walk with him, becoming a God-directed man. In the next few months, I saw a miracle take place in our lives and in our marriage. The Holy Spirit was at work, transforming him to become a God-directed man I've been yearning for, I've been praying for. Matthew 6, verse 32-34. For your heavenly Father knows that you need these things, but seek first the kingdom of God, his righteousness, and all these things will be added to you. God was fixing things in our lives that we did not even realize needed fixing. So I no longer had to carry the emotional load alone. With God on our side and my husband's ear tuned into God's voice, he was drawing us closer to him and to each other. I could see how God was working in our marriage, restoring and aligning our lives with his will. That's an important point for what's coming to follow. God meets us where we are, emotionally, spiritually, physically.
Isaiah 64, verse 8. But now, O Lord, you are our Father, we are the clay, you are our potter, and we are the work of your hand. Na die ontnigterende nuus teen amper R3000 per uur vir die kuier by die fertiliteitsspesialist, het ek heeltemal verpletter gevoel. Ons het 'n paar maande gebid en gevra vir God se leiding. Het ons sy blessing om voort te gaan met ICSI of nie? En wat dit beteken as die antwoord nee sou wees? Gewoon daaraan om altyd 3 stappe vooruit beplan te wees, het die onsekerheid my opgeëet. Die vrede waarna ek gesoek het rondom ICSI het net nie gekom nie. Inteendeel, daarop volgende bevestiging dat dit nie sy wil vir ons is nie. Ek skraap moed bymekaar om dit met Kobus te deel. Om einde aan die onsekerheid te bring. Just make it end. Kobus beaam, hy het dieselfde boodskap ontvang, dat God ons wil beskerm van iets, al verstaan is dit nie op daai tydstip nie. As familie en vriende kan nie heeltemal ons besluit om nie voort te gaan met ietsie verstaan nie, want dit is dan nou 'n manier om moontlik ons gesin te vergroot. So, weet jy, dit is leer ook in jou huwelik om dan jou huwelik te beskerm, want wat jy besluit wat reg is vir julle, ander hoef dit nie te verstaan nie. That night I begged God to either give us a child or take away the yearning in my heart for one. I grappled with God. It was the first of many long, rough nights. Because I had nothing left to fight with. I was emotionally depleted. But that was the start of my healing process. However, I wasn't yet ready to give up the anger, you know. Because it was easier to be angry at God and the world than having to deal with the sense of loss and the grief. Because how do you mourn someone who never was? How do you mourn without giving up hope? It was a process, consciously focused my mind on him and I sought his will. Romans 5, verse 3 to 4 says, more than that, we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope. He continued to work on both my husband and I and drew us closer amidst the messiness of life, amidst the busyness and everything going on. He brought us together and focused on him. And I thank God for Sabbaths. I asked the Holy Spirit to guard my thoughts, to help me discern what thoughts I best leave at his feet. Taking it day by day, he carried me. 2 Corinthians 12 verse 9. My grace is sufficient for you. My strength is made perfect in your weakness. I held on to that verse more times I can remember. I was learning to find my identity and my value in Christ, not in anything else. As he continued to transform my character, my barrenness no longer defined who I am. 15 November 2017. Met 'n volgecharged skoon memory selfoon daag ek op by my hartsvriendin se dogter se graadeplegtigheid, op die primêre graadeplegtigheid. Klomp klein kindertjies in togas en ek spesiaal om foto's te neem vir hulle en video footage. En ek sien die seentjie oor die stage loop en ek kyk reguit in my gesig in. Hy't karamel gelaat en hy smaal met die grootste oogies. En hy is so trots op wat hy daar bereik het en ek het nie die gevoel van dis my kind. En ek sê, wat's dit? My vriendin vra, en nou? Sê ek van nee, ek sê môre vertel. En ek dink, okay, wat was dit? Dit het nog nooit my gebeur nie. Het ek nou al my varkies verloor? Het ek nou nog unresolved baggage? Of wat het nou hier gebeur? En dis so reëel gewees. En ek bid daaroor. Vra die Here vir my kalmte te gee want ek was bietjie uitgevriek geweest. ja, so tussen die gehoor se hande klap deur sit ek daar en ek dink met die vra met die Here net om vir my te lei in daai oomblik want dit is 'n groot oomblik vir my vriende en ek weet nie presies wat nou gebeur het nie. Ja. Tot vandag toe kan ek dit nie verduidelik nie. Maar ek dink dis die Here wat met my gepraat het op 'n manier wat hy weet ek andersins die twyfel die oor aan sy gekry het. Want twyfel is mos maar redelike sterk as mens nog jonk in die geloof is.
Daaraan sukkel ek om te slaap. God het die hinkering van swanger te raak laat verdwyn uit my hart. Maar wat is hierdie dan nou? Ek is kwaad. Ek is dan nou net okay met die Here. Ons het nou net weer op 'n goeie plek, spiritually, emosioneel en wat is dit, Here? Wat beteken dit? Wil jy ons moet aanneem? Gaan jy 'n kind na ons wat was dit? Ons gaan voort en ons beplan 'n toekoms as 'n childless couple. Ek koop 'n nuwe motor, ons beplan 'n oorsee se vakansie. 2018 vir Desember 2018 en die meer ek probeer vergeet van daai vreemde ervaring. Kom daai gesig heel dit by my op. En ek sien hom so reël voor my. Ek worstel met God in my Bybelstudies. Moses, Naomi, Esther. En daardie daaropvolgende maande bevestig God op verskeie wyse is. Hy gaan ons ouers maak. Daardie seentjie wat aan my gewys het, is op pad na ons toe. Dat daar 'n spesifieke doel is waarom hy daai kind vir ons gaan gee. Hy het 'n spesifieke doel met Ivan. En ons moet net getrou bly aan die Heilige Gees en hy sal alles met tyd reveal. OK, Here. En al geleer is beter hoe om te aanvaar en nie probeer my eie dingetjies doen nie, want ek werk op die einde nooit uit nie en op die einde kom ek terug by wat u van mens wil hê. So ek wonder hoe op dese aarde deel ek nou hierdie met Kobus, want hy is nou nog salig onbewus van die vreemde ervaring wat ek in November gehad het verlede jaar, die vorige jaar. En net soos ons God kan bestem, skep hy die perfekte geleentheid en ons begin gesels oor aanneming. Ek het bietjie teenkanting verwag en ek het nie teenkanting gekry van my man nie. Dit was nogals interessant om te sien die Heilige Gees is dit ook. Ons familie en vriende toe ons die idee met hulle deel was so ongelooflik positief daaroor en vandag kan ek sê dis net die Heilige Gees wat so 'n ongelooflike verwelkoming vir hom in ons lewens en in ons familie net die Heilige Gees wat dit kan bewerkstellig en as kerk. Die respons, ja, van u tydens die insiening verlede week, wil ek net sê baie dankie. Dit was spesiaal. Ivan is 'n spesiale kind. U gaan dit nog sien. Ons begin toe navorsings doen, terug na ons testimonie. Ons begin toe navorsing doen rondom die proses van aanneming, wat die koste is, wat die proses. En ons kry 'n bietjie van 'n skok. Dit is so tussen 40 en 60 000 rand vir 'n aanneming. En ons wonder, gaan ons dit bekostig? Ons sê, weet jy Here, as dit jou wil is, you'll make a way. Paar weke later verneem ek by die werk, ek gaan begin kommissie verdien. Algaris faithful. Daai gesiggie bly by my. Dis asof ek die kind reeds ken. Is dit moontlik om liefde in jou hart te ontwikkel vir 'n kind wat jy nog nie ontmoet het nie? Ons het Maria die aannemingsagentskap vir 'n konsultasie op 12 Oktober 2018. Baie forums, baie admin later, gaan ons vir ons marriage and psych evaluation in December. Dis die einde van die jaar, almal is moeg. Is dalk nie die beste tyd om dit te doen nie, want daar besluit hulle, ja, jy's okay, jy kan maar aanneem of nee, jy's nog nie so okay, ons gaan eerder nie vir jou kind gee nie. Ons word ingelig tydens die sessie dat gebaseer op ons voorkeure, die pool waaruit hulle 'n baba vir ons kan match, ongelooflik klein is. En dat ons osself moet voorberei om langer as die average tydperk te wag. So die average wagtydperk vir 'n match in 'n plasing is 3 jaar. Aardappel om te sluk aan die einde van die jaar. Tydens ons vakansie dink ons aan name. Kobus noem Ivan beteken in Hebreeus gift from God. Ek hou van die naam. Ons besluit as ons 'n seun kry, sal dit Ivan wees. Ons bader nie eers om verder te dink aan my se name nie. Die aan vir my jongste sussie se troue in Januarie 2019 kom ek toevallig op sosiale media af op wetgewing wat die regering besig is om voort te gaan mee wat private agentskappe soos ProCare deur wie ons aangeneem het sal verhoed om aannemings te mag behartig. Die groot probleem daar rondom is dat social workers wat vir die regering werk nie equipped is om aannemings te kan hanteer nie. So effektief daar gaan nie aannemings dan gebeur vir 'n hele paar jaar nie. Ek dink, Here, ons gaan langer wag as die average wagtydperk. Ons is nog nie eers paper pregnant wanneer die offisiële wagtydperk begin nie. Hoe nou? En ek bid vir kalmte en ek weet my God het afdoel heel gemaak, so hy kan 'n plan maak hier. Ons hou troue, ons gaan aan. Be still and know that I am God. Mis lees daai vers. Maar om dit dag vir dag soos wat jy met die Here loop,
te ervaar, is, kan net gebeur as jy 'n persoonlike ontmoeting met Jesus het. En dit is ons wil vir almal. So het hierdie mamma te be al vanaf Oktober baba goedjies begin aanskaf, want God het gewys dit gaan vinnig gebeur. Die wêreld sê ons gaan lank wag, gebaseer op die details. God sê iets anders. Vir wie luister jy, jy weet? So mense naby aan my broppie bekommerd, hulle sê nee, moet jy nou 'n bietjie net hokkie nie, jy weet, wat as jy nou 3 jaar met 'n regte babakamer sit wat reg is en jy het nou nog nie 'n baba nie. Wel, dan is dit so. My God het gewys en gevind gebeur en ek moet gehoorsaam wees. Terrence Hymes van die social worker in Februarie lig ons in dat slegs 3 uit 9 paartjies die psych en marriage evaluation suksesvol deurmaak. As ons dit voor die tyd geweet het, mag ons dalk 2 keer gedink het. Our God is gracious. Aan die einde van haar besoek vra sy hoe ver ons couples profile is. Dis soos 'n boek wat jy oor jou moet maak om te wys vir die biologiese ouers wie jy is, wat jou values, waaraan glo jy ensovoorts. Wat tipe lewe hou jy, wat doen jou huis, dat hulle kan inligting kry oor jou en besluit gebaseer op daai profiel vir watter couple hulle kind gaan toevertrou aan. Natuurlik is ons couples profile 99% reg en dis by die printers. En ons mails toe so lank voor. En in die besoek vra sy of ons bereid sal wees om ons profiel te deel met 'n biologiese ma waar die biologiese pa van die Filippyne is. Ons antwoord is een man, ja. Na 'n besoek sê vir Kobus, daai kind is ons in. Hy sê, my skat, moenie hoops op kry nie. Ek, daai kind is ons in. Tydens 'n workshop wat ons bygewoon het, deel sy met die couples wat daar is, die social worker nou, dat van julle gaan hulle eerste kersie sê met 'n baba en van julle gaan julle laaste kersie sê sonder 'n baba. En toe sy sê van julle gaan julle eerste kersie sê met 'n baba, sy het direk in my oë gekyk. En sy het dit nog nooit voorheen gedoen met enige van ons gesprekke nie. En ek sê vir die Here, Kobus, die Here is my gewys, daai dis ons kind. Ons gaan eerste kersie sê met 'n baba. Nou, neem in ag, ons gaan langer weg as die average tydperk. Die laaste betaling wat ons moet doen in die proses, jy moet sê wanneer jy sal reg is vir 'n plasing, want dit is 'n redelike groot bedrag om te betaal. Ons het nog nie so ver gespaar nie. So anyway, weet, die Here kan 'n plan maak. So die laaste stap in die proses is 'n panel meeting waar ons voor 5 social workers moet verskyn, dat hulle kan sien wat se twee mense is jy en jou by dieselfde tipe geaardheid en van die biologiese ouers plaas, byvoorbeeld as jy sportief is, plaas hulle by iemand sportief. So, na die panel meeting word mens dan officieel paper pregnant. Ons afspraak was beplan vir 17 April 2019. So wag ons ook vir die oorspronklike Form 30s van die Departement van Social Development om te bevestig dat ons nie op die sex offenders lys is nie. En weet met die regering se vinnige diens wat mens kry en met die poskantoor se vinnige diens het ons dan nie veel hoop gehad om dit te ontvang voor die 17 April nie. Dit kon die proses delay. So 1 April 2019 neem ons panel meeting, so nog nie paper pregnant nie. Ons panel meeting is beplan vir 17 April. Op 1 April kry ek 'n oproep van ons social worker. Daar is 'n baba. Dis is in ons nog 'n kappel. Ek sê, wat? Ek bel dadelik vir Kobus, ek sê vir hom, skat, sit jy? So, ons moet net vir hulle bevestig of ons reg sal wees om vroeëre plasing te aanvaar. Die lamsam geld. Te danke aan oupa en ouma kon ons daai vroeë plasing aanvaar. En op 1 April, daai aand, is my vorm sit in ons posbus. Kan jy reg hoor? Te dank aan oupa en ouma weer eens. Hulle ons baie ondersteun en die res van die familie en vriende ook. Ek wonder net wel daaraan en praat met my vriendinne. Dit was vandag April Fools Day. Ek sê vir Kobus, wat is die social worker? Nee, dit kan nie wees nie. Ons God sal nie ons so drap nie. Daar word nie vir jou geslaap daai aand in die Kotsie huis nie. Ons wag net vir die besluit. Jy weet dis 50-50 kans. 2 April 2019 kry ons die nuus dat die biologiese ouers ons gekies het. Op 11 April kry ons bevestiging van die hofdatum. Daai aand, toe ons by die huis kom, is Kobus se vorm sit in ons posbus. Ag, Here, ons hoor.
25 April 2019 word ons 'n gesin van 3. Die oomblik van Ivan wat Ivan se biologiese ma hom in ons arms gepas het, sal ek vir altyd in my hart koester. Sy is 'n ongelooflike spesiale jong vrou. En die Here het ons lewenspaaie baie fyn uitgewerk tot op daai punt. Ultimately, weet net, be still and know that I'm God. Maak nie saak wat om jou aangaan nie. As solank jy sy wil doen, sal jy in die regte way walk. Ephesians 3 vers 20 tot 21 sê, Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask for or think, according to the power that works in us, to him be the glory in the church, by Christ Jesus to all generations. Amen. Dit is ongehoord dat 'n aannemingsproses 7 maande neem, van die data van eerste konsultasie tot plasing van 'n baba. Dit is ongehoord, dit dag gebeur nie. Dit is net deur die toedoen van ons Here. Ek prys hom daarvoor. Vandag besef ek dat die besluit rondom Ixie was 'n geloofstoets. Was ek bereid om God se nee te aanvaar? Deur met God te worstel rondom fertiliteit, het hy my identiteit in hom gebou. Nie enigiets anders nie. Deur sy wil te volg het hy ons in oorvloed geseën en Ivan ons lewens ingebring. Ek is oortuig daarvan, ek kon nie 'n meer perfekte kind self baar nie. God promises us in his word, and like so many others, I am a living testimony that he is alive and he is faithful. He wants to carry your load. He is there amidst the mess, in the silence, in the quiet of the night. And he will bring healing with his barrenness in your life, if you choose to let him. Kobus Renee, baie dankie. Dit is in 'n smaak wanneer dit goed gaan. En alles gaan net aan om aan te gaan, maar jy leer ken die Here oppervlakkig. Maar dis wanneer ons deur krisisse gaan, dat ons hom leer ken. Dit is 'n God van die heelal nie, maar een wat in elkeen van ons intens belangstel in ons behoeftes en begeertes. En 'n planne vir ons elkeen. Ons gaan nou skuif vir die studie van die les. So les opsomming, ek het hom vir Rooi gewaarsku. Maar dat ons hierdie getuienis vashou, dat die Here in elkeen vir ons belangstel en hy beloftes vir ons het, wat hy sal waarmaak. Kom ons uit dit vir die oor. Vader, baie dankie dat u 'n God is wat omgee, dat u 'n Vader is vir ons. 'n Vader wat intens belangstel in sy kinders, in hulle begeertes. Dankie dat u liefde iets is wat ons nie kan verstaan nie, nie die hoogte nie, nie die diepte nie, nie die breedte nie. Maar ons weet, U is lief vir ons. En soos ons hierdie pad stap, hierdie wandel hieronder, leer ons U meer en meer ken. En ook uiteindelik meer en meer van U getrouheid in die liefde. Vra dat U met ons sal wees waar ons op die les kortliks behandel, dat U ons ore sal oopmaak en ons harte ook om U te kan lief hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek dink dat elkeen van ons kan vanoggend met opregtheid sê dat ons het in Kobus en Renee se lewe genade en geregtigheid in aksie gesien. Maar ek dink dit was hulle ervaring, want hulle was bereid om die Here op terme te plaas. En ek het hulle getuienis baie waardeer. Ek vind ook die vraag in my eie lewe, sal my vrou met soveel oortuiging kan getuig dat sy ook die Here in my lewe sien, soos wat Renee van Kobus kan getuig. Ons het elkeen 'n enorme verantwoordelikheid. Ons is elkeen agente van die Here.
Kom ons buig ons hoofde. Ons hemelse Vader, ons wil vir u vanoggend loof en prys. Ons wil vir u dankie sê dat u ons met u laat bemoei, dat u bereid is om met die mens om te gaan. Ons weet as ons met u kontak het, gaan ons nie wees wat ons gister is nie. En ons gaan groei na dit wat u wil hê ons moet wees. Lief vanoggend ons in die hand vat en lei, geef ons een geleentheid om dinge te bespreek. Ons vraag in Jesus naam, amen. Ons het 20 minute. Ek wil vir u volgende die vraag vra dat genade en geregtigheid is gevaarlike twee terme. Ons is geneig om somtijds die Here se genade te misbruik, die Here te tart in dit wat ons doen, maar iewers te gaan genade ophou en geregtigheid kan begin, en ons het daar die nodigheid om dageliks te weet dat ons in daar die omgewing reg sal beweeg. My vraag vir oggend aan u is, as 'n Seventh-day Adventiste kerk, is ons as 'n kerk besig met programme om vir ander mense van waarde te wees? Wat se programme het ons? Bedoel behalwe evangelisasie uit. Behalwe evangelisasie, ons les gaan oor die arme, die verdrukte, die verstoote, die een wat swaar kry. Het ons as 'n kerk programme? Ja, beslis. Wat se programme het ons? Adra baie aktief. So Adra is aktief. Ons sien as daar chaos iewers in die wêreld is, dan beweeg Adra in. Het ons iets in ons eie omgewing? Meals on Wheels. Ons het mobiele etes vir bejaardes, ons het 'n Tannie Linda, ons het 'n Leni wat betrokke is, en ons klop onsself op die skouer dat dinge gaan goed, dat selfs Sabbat Madda wat die strewers uitgaan, dat dinge gaan help uitdeel. Het ons iets in ons gemeente? Ons het 'n Dorcas leidster, Lynette Hofman, en ons het baie behoefte in die gemeente. My vraag vir oggend aan u is nie of die SDA kaart kerk Adra het nie. My vraag vanoggend is nie of die gemeente die omgewing 'n Meals on Wheels het nie. Die vraag is nie of ons 'n Dorcas het nie. Die vraag is die mense wat daagliks met u skouers skuur, ervaar hulle u as iemand wat 'n behoefte het, iemand wat 'n sensitiwiteit het vir hulle? Het u 'n bediende wat swaar kry? Het u iemand in die omgewing wat u gebede van sou kon beantwoord indien u sensitief sou wees vir die woord van die Here? Wat sê die Here moet ons as mense wees? Hoe moet ons wees? Ons moet wat van die omgewing wees? Die sout. Nou sout gee smaak. Die vraag is, gaan mense agterkom as jy nie in die omgewing is nie? As u of ek vanaand sou sterf, gaan dit 'n leemte laat? Of gaan dit nie? Ek het in die week die verhaaltjie vertel vir mense van die reeks moordenaar in New York. Hy het die CEO van die maatskappy vermoor. Niemand het dit agtergekom nie. Hy het een van die finansiële bestuurders vermoor. En niemand het dit agtergekom nie. Hy het gereken hy is met verlof. Toe maak hy die fout en hy vermoor die teagle. En die oomblik toe sy uit die vergelyking is, toe is almal bewus hy's fout. En dit is die vraag, is een ek die teagle in ons omgewings, is ons mense wat 'n verskil maak, is ons mense wat sensitief is, sien ons behoeftes raak, kan ons in mense se oë kyk en sien hulle het 'n probleem? Ons word groot as Suid-Afrikaners in omgewings waar daar baie behoefte is. Ons weet dat ons in 'n land woon waar daar baie verskille is en dit mag soms lei tot geskille. Maar dan kom ons in Psalms, dan sien ons het hier liedere van hoop. Ons het informasie dat ons 'n God aanbid wat regverdig is, 'n God wat werklik 'n pad kan loop. Die vraag is, as ons na C.S. Lewis kyk, dat hy bevestig dat ons behoort nie 'n probleem te hê met oordeel nie. Nou, wat is oordeel eintlik? Dit
Dis 'n regsterme. Dis 'n regsterm, maar dis eintlik 'n eksamen, né? So die vraag is ek dink Kobus vanoggend gesê hy het daar gesit en hy het bietjie adrenerge simptome gehad, hy het gebewe en uit die Here gevra vir kalmte. Die vraag is u en ek kalm? As u en ek SDA Christene is, in watse antitipiese dag lewe u en ek? Oordeel. Die antitipiese Yom Kippur, ons lewe in die groot versoendag. Dit was 'n enkel dag in die geskiedenis gewees van Israel, maar dit het begin met Jesus Christus op die kruis en ons weet in 1844 het hy 'n spesifieke bediening ingegaan en die feit en die vraag is u en ek gemaklik dat ons name nou kan verskyn en ek dink dis so krities dat ons moet vra dat ons geoordeel kan word. Die ander feit is, ons word geoordeel deur die persoon in die heelal wat die beste moontlike geleentheid het om vir een van my ander kant uit te kry. En dit is vir my altyd so hartseer dat ons altyd amper dink dat Satan is 'n beter veroordelaar as dat Jesus Christus 'n redder is. Jesus Christus is vir een van my daar gestel om vir een my deur hierdie eksamen te kry. Want hy is ons redder, hy is ons verlosser. Roy, ek luister. Net vinnig 'n oordeel se uitslag het baie keer onsekerheid wat dit meebring om rede 1. Ons weet nie baie keer of ons reg of verkeerd is nie. Nou ongelukkig in deesdae weet jy nie ook of jy regverdig is nie. En daarom soos jy gesê die vertroue dat ons sit met 'n regter wat absoluut regverdig is. Maar hy gee vir ons die geleentheid dat hy ook ons advokaat kan wees. Ja. Die feite bly dat indien u en ek nie daar is nie, gaan ons die geleentheid hê om in die 1000 jaar ons familie vra te kan vra en te kan sien hoe absoluut regverdig hy was. Want onthou, die rede hoekom u en ek nie daar gaan wees nie, is omdat ons die heelal op risiko sou plaas indien die Here ons sou red. Nou as u dink dat van ons hier gaan sit, van ons sit hier, en die Here gaan dit nie kan waag om ons te red nie, want ons gaan die risiko daar stel dat sonde twee keer gaan opkom indien die Here ons sou red. So kom ons gee die Here daai geleentheid om die werk wat hy begin het in ons lewens te voltooi. Ons is op Maandag se gedeelte en die wonderlike is dat ons het die hoogste regter wat 'n wêreld van onreg kan oordeel en gaan oordeel. Wat het in Zimbabwe gebeur? Hoekom het Zimbabwe so disfunksioneel geraak? Wat het werklik die kritiese proses gewees dat Zimbabwe van 'n staat wat dinge gewerk het na 'n staat wat dinge nie gewerk het nie? Onregverdigheid, maar die onregverdigheid moes jy kon gaan meet het. Iets moes dit kon gemeet het. En dit is dat jy moet 'n regstaat wees, menende dat as iemand verkeerd optree, kan jy jou beroep op 'n stelsel en die stelsel is wat daar 'n regverdige regstelsel is. En jy sal sien, daar's die heeltyd nou in Suid-Afrika ook hierdie gedagte, ons moet nie toelaat dat die reg tot niet gaan nie, want dan het jy niks om jou tot te beroep nie. Dan het jy nie 'n situasie om jy 'n herstel kan plaasvind nie. Ons sien in Psalm 22, God gaan die aarde oordeel. Ons het steeds 'n regstaat. Dit is so dat baie gaan wegkom met dinge, Idi Amin het weggekom met dinge, Hitler het weggekom met dinge, maar eventueel gaan elkeen van daai persone iewerste hulle self positioneer waar hulle wel voor die regter moet verskyn. Nou die vraag is, wat gee God die reg om die regter te mag wees? Sy regverdigheid. Regverdigheid, maar ek dink in die eerste plek kan hy oordeel omdat hy die eienaar is. Hy is die skepper vanweë die feit, en dis een van die dinge, hoekom jy die ateïs, die eerste ding wat hy doen is om God se eienaarskap te misken, te ontken. Die interessante feit is, hy kan dit bly ontken,
maar het gaat niet die feit wegneem dat hij eventueel gaan sy knie moet buig nie. En jy sien dat in die Bijbel bevestig dat elke knie sal buig. Ook die wat om deursteek het, elke oog sal hom sien. So die feit van die saak is, ons kan nie wegkom van die feit dat God ons eienaar is nie. En die interessante feit is, hy die insig, hy die kennis, hy die wete, hy sien die hart, dit wat jy en ek nie kan sien nie. En dis waarom dit so kritisch is, dat ons nie moet oordeel. Ons is net hier om mense na Jesus Christus te wys. Meer van ons moet Andreas wees. Wat het Andreas gedoen? Hy het mense gevat en na Jesus toe gebring. En Jesus het die werk gedoen. Dis wat belangrijk is. Dan sien ons dat Psalm 101 arriveer en ons het in die les gesien, die gedachte was, dit mag dalk die type van verklaring gewees het wat David gedoen het toe hy homself gepositioneer het as staatsman. En die interessante feit is dat David was meer as bereid gewees om homself te plaas in die wil van God. Hy wou die pad loop wat die Here wou hy moet loop. Nou, my vraag is, dink jy, een van Davidse kleinkinders het vergeet om Psalm 101 te lees? Wat een van die kleinkinders was die eerste om die fout te maak om het nie te lees nie? Absalom kon een gewees het, maar daar was David, Davidse seun wat by hem oorneem is Batseba se tweede kind Salomo. En wie vat by Salomo oor? Rehabiam. En Rehabiam gaan en hy gaan vra vir die oudstes, en die oudstes sê vir hom wat hy behoort te doen, en hy besluit, hy gaan met die niksnitte waarmee hy saam opgegroei het, en hy het nie een Psalm 101 gelees, dat daar een sekere rechtsproces is, een sekere manier hoe jy dinge doen, dat jy op een sekere manier dinge, en wat sê die spreekwoord, hoe vrot een vis, van die kop af. En dit is die hartseer, dat as die een boaan nie die regte besluite neem nie, en dit is waar ons vanoggend ook gehoor het, dat as een mens nie een persoon soos Kobus aan die hoof van die gesin het nie, en dit is die verantwoordelikheid, jy en ek as mans in ons gesinne is die priesters. En die hartseer is, dat dien jy nie jou verantwoordelikheid nakom nie, op wat een manier lei jy jou gesin, op wat een manier stap jy die pad, elkeen van ons behoort het Psalm 101 ervaring in ons levens te hê as christene. Roy, wat vir my ook baie mooi is, is dat die hele doel van God was nie dat Israel een koning moes hê nie, maar hy is hulle koning. Amen. En Saul het later het hom aangetrek, maar ek is die man. Maar die verskil is, David geweet wie is die koning, en hy die wet van God daarom lief gehad, omdat dit vir hom lig gegee het en sekerheid in sy lewe. So ons as paas, as hoof van die huis, moet ek besef, die eindelike koning en hoof bly Jesus Christus. Absoluut, absoluut. C.S. Lewis in Mere Christianity sê, I am afraid the only safe route is to give more than we can spare. Dit is die vraag vir die behoeftes in ons omgeving. Is die enige een van julle wat met absolute oortuiging kan opstaan en sê, jy het al gegee dat het seer maak? Dat jy iets belangriks wat jy prachtig uitstekend. En dit is werkelijk. Die Here verwag van ons om die route te wees om andere se gebede te verhoor. Dat is menige mense wat elke dag bid om 'n antwoord. Ek hoor baie van ons wat verduidelik dat jy vir geen persoon by 'n robot geld moet gee nie. En ek wil met jou saamstem. Maar dan is die persoon se verweer, jy moet geld na die nagskuiling toe stuur. Maar ek sukkel om te hoor hoeveel geld die persoon daarna nagskuiling toe gestuur het. En dis die vraag wat ons vir onsself in ons eie privaat omgewings moet vra. Die ander vraag wat ek wil vra is dat ons het die verantwoordelikheid. Daar is baie mense wat na u en my opkyk. Ons is die God in hulle omgewings. Ons is die wat weet. Ons is die wat
achter die Here aanloop, daar is die van ons wat aanspraak maakt dat ons die Here se kinders is. Die vraag is, op wat een manier stap ek die pad? Ek sê baie keer vir SDA Christene, as jou bediende jou voorbeeld volg, gaan sy iewerste vir jou vra, kan ek nou maar een slag Sabbat afkry? Is dit nie een aanklag vir ons nie? Ons is in een vennootskap met God. Ons is die sout, ons moet die smaak gee. Wat sê daai idioom, dis saliger om te gee as om te ontvang. En dan sê die Bybel, die Here het 'n blymoedige gewer lief. Iemand wat gee omdat dit lekker is om te gee. Ja. Ek dink die gedagte hier is, laat ons lei deur die Heilige Gees, dat ons daar die behoefte ervaar, doen ons die regte ding. Daar is ook een gedachte van ons kan mense gee, en dis daai Chinese spreekwoord, jy moet baie keer een ou leerumvis te vang, en nie elke keer van die visie gee nie. Ons sien in die Kruger Wild en sê, asseblief, moet nie die Bobbejaane voer nie. Hulle moet later die Bobbejaan doodskiet langs die pad, want hy sit en wacht vir nog een kar wat een appelstronk gaan uitgooi. Asseblief, ons gaan basis moet afsluit, ons het 4 minute oor. Die Bybel sê hier in Spreuke, hy word arm wat met 'n tra hand werk. Jare terug in hierdie gemeente was hier 'n paartjie gewees en dit is so dat ons het baie behoefte in die gemeente. Op daai stadium het ek altyd die gedagte gehad, hulle het 'n kind gehad en 'n mens voel altyd paanmaker en nou swaar, maar die arme kind, paanmaker en swaar die arme kind, en ons het, of ek het toe besluit, maar ek gaan nie vir julle kontant gee nie, en ek het maar gery en by Pick n Pay 2 sakke goed, en ek het selfs besluit, maar die kind gaan dan seker 'n sweetie of iets benodig hê. Jy weet, 'n paar dinge wat 'n mens dink wat 'n gesin benodig, en ek het dit daar gaan afgee, en toe besluit, maar jy weet, jy gee die goed ook nie, het af nie, kom ek gesit nou 'n bietjie met hulle in gesels, en toe het ek nou gesprek met die man, en toe verduidelik hy vir my, dat hy het nou na sy werk toe gegaan, en vir sy werk gesê, hy gaan ook nie verder oortyd werk. Sê ek vir hom nou, hoekom gaan jy nie oortyd werk? Hy sê, nee jong, alles gaan ons net na SARS toe. Sê ek vir myself, dis nou eindelijk baie goed, dat hy nou vir my die storiekie vertel het, want hy het onblikkelijk vir my met die Heilige Gees se insaag gesê, ek dink ek het nodig om weer Pick n Pay toe te ry en weer nie, want hy duidelik nie 'n behoefte vir daai bietjie ekstra nie. In Namibië het ek in 1982 het ek diensplig gedoen, en ek was daar in Ovamboland as 'n mediese offisier, en as jy in Ovamboland is, praat hulle van kuka shops, dis daai huikie en basis verkoop hulle bier daar, en 'n paar ander goed soos Lifebuoy seep en so aan, maar dan is daar 4 rye mielies. En dis wat die ou plant, hy het 2 hektaar, maar daar is 4 rye mielies. En dan sit hy by die hut, en dan sy vrou en kinders besig om die 4 rye mielies te skoffel. En jy vir jouself net sê, maar hoe is dit nou moontlik dat jy die hele groot stuk grond het, maar jy het 4 rye mielies? En dis baie duidelik dat die persoon het net die behoefte om net daai klein bietjie te doen. Hy kyk nie weier nie, want dit raak iemand anders se verantwoordelikheid as hy nie kos het nie. En die mens het so half die gedagte dat ons moet versigtig wees, dat ons nie 'n kuka shop type mentaliteit het, dat ons dink genoeg mense gaan kom bier en Lifebuoy seep koop nie. Dat ons moet dit doen wat die Here graag wil hê. As ons kom by hierdie laaste 5 verse of 5 hoofstukke van Psalms, dan sien ons dat daar was ook die gedagte gewees van Halleluja. Halleluja begin en eindig hierdie Psalms mee.
En Hallel is in Hebreeuws the joyous praise of Yah. So dit is daar die vreugde psalm wat gesing word vir die Here. En het is krities belangrijk dat jy en ek, as ons na die les gekyk het, moet besef dat die Here het 'n absolute behoefte vir die een wat swaar kry. Die Here het 'n behoefte vir die onderdrukte. Die Here is die een wat opstaan vir die een wat ongeregtigheid ervaar het. En die interessante ding is, u en ek is elkeen in staat om 'n vennoot van die Here te wees. Kom ons aanvaar daardie vennootskap. En onthou een ding, dat jy kan jou 5 brode en 2 visse vir jouself hou, en niemand gaan van dit weet nie. Jy kan jou 5 brode en 2 visse vir die Here gee, en 12 mandjies sal opgetel word nadat almal versadig is. Kom ons doen dit. Die teks van hierdie hele lesstudie wat vir my die meeste beteken het, is Spreuke 19 vers 17, Wie hom ontferm oor die arme, leen aan die Here. Nou ek vir u sê, dat die Here sê, selfs in hierdie lewe gaan ons 100-voudig terugkry. So kom ons beproef die Here. Wat het Kobus vanoggend gesê? Hy het besluit om tiende te begin betaal. Hy het waarskynlik gesê, sy budget laat dit nie toe nie. Maar ek wil vir u sê, in die tyd wat ons lewe, jy kan nie bekostig om nie tiende te betaal nie. Dit is te moeilik in hierdie lewe, jy het nodig om die Here op terme te plaas. Die Here het beloof. Ek gaan afsluit deur 'n kort stukkie vir u te lees, hier in die opsomming psalms en spreuke is beide afgestem op die uitdagings van 'n godgerigte lewe te midde van die alledaagse lewe se ervarings en beproewings. Beide gee ons insig in God se groot drome vir die samelewing, asook sy unieke besorgdheid oor die arme en die onderdrukte. Die noodkreet wat die psalmdigter verwoord en die raad wat die wysgeer ons skenk, is dat God wel kennis neem van die verstoteling en die geëksploiteerde, 'n algemene tragedie in ons samelewing, en dat hy hulle sal beskerm. Sien dat God hom vir hierdie dinge beywer, behoort ons dit ook te doen. Ons behoort nie die minder bevoorregte uit te buit nie. Is daar enige opmerkings van enige van julle se kant af? Kom ons buig die hoofde. Ons hemelse Vader, ons wil vir u dankie sê dat ons vennote van u mag wees. Ons wil vir u dankie sê dat u in Filippense 1 vers 6 sê dat u 'n werk in ons begin het en dat u 'n werk sal voltooi, en ons weet dat u juis hierdie werk voltooi soos ons in vennootskap met u is. Wil u hierdie kerk 'n kerk maak wat 'n smaak van die omgewing sal wees? Wil u hierdie 'n kerk maak wat 'n lig het wat sal brand? Wil u ons 'n motivering gee om nood rondom ons raak te sien, en dat ons dit op 'n wyse sal aanspreek dat die mense sal sê ons het God gesien? Ons gee u die lof en die eer. Wees ook met ons erediens en met Werner, ons Vader in Jesus naam. Amen.